Goeiemôre. Hoop dit gaan goed met jy vanmôre. Weet, ek het groot geword, weet, met die idee, weet, ook nog jonger was en weet, jy moet altyd die Here se wil vra of hy jou wil genees. Weet, moet altyd sy arm draai, weet, en hom smeek en hom sy wil vra en wat is dit die wil om my te genees? Weet, wil hy my genees? Nou, weet, en dit in die agtergrond weet van my kop, weet, lees hou in Lukas 14 vers 5. Lees hou hierdie gedeelte waar Jesus gaan na ete toe by 'n baie prominente fariseer. En weet, en almal hou Jesus dop. En daar kom 'n man en hy sit voor my. Die man is blykbaar on, weet, hy's geswel, hy's met 'n baie met opgeswel. Weet, en Jesus vra so in die skare vra hy, weet jy, is dit die Here se wil om op Sondag iemand te genees? En almal bly stil, niemand antwoord Jesus nie. En hy vra toe, weet jy, so as jou kind of 'n bees in 'n put val op die Sabbat, sal jy uitgaan om te help of gaan jy dit los? En weer eens, niemand antwoord nie, almal bly stil. En Jesus gaan na die man, praat met hom en steek sy hand uit en daar word die man genees. Op die oomblik word hy genees. Weet, en daar kom ek agter, weet, daar praat dit op my hart, sê, weet jy wat, dit is die Here se wil om u en my te genees. Ongeag die omstandighede, ongeag die agtergrond, hy wil genees. So wil jy graag jy uitdaag. Weet, as jy dalk nog soos wat ek, soos wat ek groot geword het, daai van wat, is dit die Here se wil? Weet, wil hy my genees? Weet, moet ons altyd om vra, weet, is dit u wil om my te genees? Wil ek jou in daai kop skuif maak. Dit is sy wil. Hy wil jy genees. Hy wil jy moet 'n vol lewe hê. Dit is sy wil. En hy sal selfs reëls breek. Hy sal selfs op 'n Sabbat sal hy genees. Want hy wil, hy wil. So, ek wil jy uitdaag hierdie week. Maak jou kop skuif. Die Here wil genees. Maar soveel te meer. Die Here wil deur jou werk om ander ook te genees. Amen. Kom ons sluit die oë. Vader, ons dank U, Here. Here, dit is U wil. Dis U wil ons genees. Here, en U soek net 'n gelowige hart. En met 'n hart wat vertrou, U wil genees. Here, en so kom ons, Here, wees ons. Ons weet, U wil genees. En gebruik ons. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.